Goeiemôre. Dit is reeds Dinsdag die 6de Oktober en ons is besig met disippelskap boekie nommer 7 en dit handel oor hoe om vir Jesus te getuig. Kom ek bid saam met u voordat ons hierdie baie interessante onderwerp gaan aanpak. Kom ons bid saam. Wonderlike Here onsse God, baie dankie vir die voorreg om ook op hierdie manier opgeleid te word en toegerus te word vir ons dienswerk in hierdie wêreld. Dankie Here dat U nie die kerk in die duister gelos het nadat U hemel toe gevaar het nie, maar dankie dat U vir ons die Heilige Gees en ook hierdie wonderlike geskrewe woord gegee het. Baie dankie Here dat ons U kan vertrou, ook vir die resultate van hierdie opleiding in ons lewens. As ons dan ook hierdie komende 3 weke gaan praat oor hoe om vir Jesus te getuig, dan wil ons bid dat U ons van al ons vrese en al ons voorbehoude sal bevry en dat U vir ons die vrymoedigheid sal gee in Christus Jesus deur die inspirasie van U Heilige Gees om ons nie vir U te skaam nie, maar om werklik waar U getuies te wees. Here, seën ons nou ook met hierdie kursus en maak vir ons of gee vir ons die ervaring dat ons ook groei en dat ons volwasse word. Ons bid dit tot die behoud en die uitbreiding van U koninkryk. Amen. Geliefdes, baie welkom. Ons gaan dan nou die disippelskap boekie nommer 7 hanteer. En dit is dan nou ook ons voorlaaste kursusboek. Dan na hierdie 3 weke gaan ons voort met die laaste boek nommer 10, wat handel oor hoe om as 'n bondgenoot van God te leef. Maar kom ons spits ons dan toe op die tema die volgende 3 weke, hoe om 'n getuie vir Christus te wees. Ek blaai saam met u na bladsy 3 van hierdie kursusboek. En dan sal jy sien dat daar bo geskryf staan, dit is die taak van elke gelowige. Nou geliefdes, as ek hierdie boekie lees, dan besef ek, die boek is so 'n paar jaar gelede al geskryf. En ek weet van 'n era in die kerk waar mense maar baie huiwerig was om oor die Here te praat. Julle sal self besef dat miskien in ons ouer huise was dit nie 'n verbode onderwerpie, dis nie waaroor wat ek sê nie. Maar daar was nie die spontaniteit wat daar vandag onder ons mense is nie. Mense het dit 20, 30, 40 jaar gelede miskien meer gesien as 'n privaat saak of as 'n persoonlike saak, maar ons het deur die jare het ons geleer en die Here het ons daarvan oortuig en ek moet vir u sê, ek is nogal verstom oor hoe maklik ouer mense en jonger mense oor Jesus Christus en oor hulle eie verlossing praat. Dit is my lekker om te hoor hoe maklik mense die eer aan God gee en ook hoe maklik hulle vertel van hulle afhanklikheid van die Here. En dis juist wat daar in die eerste paragraaf bo aan bladsy 3 vir ons geskryf staan, dat dit is nie net die taak van ingeseendes of geordendes soos predikante, ouderlinge, diakens, pastore en ander geestelike werkers nie. Maar dit is ons almal se opdrag. En dit word dan ook gekoppel aan die laaste teksgedeelte daar op bladsy 3. En dit is die woorde van Matteus 28 waar die Here dan vir ons baie duidelik die volgende sê: toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle: aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dan en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou hierdie pragtige belofte: ek is by julle alle dae en al die dae tot die volëinding van die wêreld. Nou geliefdes, dit is ons basiese of die basis waarop ons hierdie sendingopdrag, hierdie opdrag tot getuies hanteer
En dit is die basis waarop ons werk. Natuurlik nie 'n opdrag wat sê dat jy en ek maar op ons eie moet gaan getuig en moet gaan vertel nie, maar inderdaad gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, nie net hulle wat jy gaan doop nie, maar hulle wat die getuienis dra, is ook gedooptes, en dit koppel ons aan God Drie-enig. Dit sê vir ons dan inderdaad dat die Here by ons is al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. So om 'n getuie van die Here Jesus te wees, 'n getuie van die Vader en 'n getuie van die Gees, 'n getuie van die Woord, is inderdaad om nie alleen te wees nie. Kyk 'n bietjie daar die middelste paragraaf. Waarom moet ons getuig? En daar is drie punte waarom ons moet getuig. En dan staan hier, God word verheerlik, of God moet verheerlik word. En dan die uitleg daarvan. En dan die volgende punt, die Here, die wêreld moet bereik word. Die wêreld moet bereik word, en dan Christus se bevel moet gehoorsaam word. Nou, u sal met my saamstem, jy kan dit mos verstaan, dat die kerk van die Here Jesus sal mos altyd eintlik aan die verloor kant wees, as ons nie getuig nie. My vraag altyd, wanneer u en ek as kerk van die Here Jesus dikwels veroordelend staan teenoor die wêreld en alles wat hulle verkeerd doen, dan is my vraag baie keer, nou wie moet hulle dit vertel? Wie moet hulle oortuig dat Jesus die Christus is? En die van u wat die reeks in Handelinge volg, julle sal mos met my saamstem, dat dit juist Paulus se roeping was om onder die Jode en onder die heidene veral mense te oortuig dat Jesus die Christus is. Hy die gekruisigde, maar ook hy die opgestaane Here. Ek gaan saam met u na bladsy 4 toe. Hier in bladsy 4 is dit dan nou die bestudering van daardie teksgedeelte, maar dit is dan ook die gedeelte waar daar staan, daar is mense wat reken dat hierdie opdrag van Christus net op die 12 apostels van toepassing is. Dit is egter nie waar nie. Die opdrag is ook bedoel vir die leiers in die kerk en vir al die gelowiges wat deur die eeue na vore sou kom. Nou geliefdes, kom ons sê dit ook vir mekaar. Dink 'n bietjie terug aan jou eie lewe. Was dit noodwendig die ouderling in jou wijk waar jy groot geword het wat jou van Jesus Christus oortuig het? Hy het 'n rol gespeel. Was dit noodwendig die diaken of diakones wat daar by julle kom huisbesoek doen het? Was dit noodwendig daardie persoon? Hy het 'n rol gespeel, sy het 'n rol gespeel. Was dit noodwendig die dominee? Ja, hy het sekerlik 'n rol gespeel. In my eie lewe het dominees groot rolle gespeel en ek was nog nie 'n dominee se seun nie. My pa was nie 'n dominee gewees nie. Maar dink 'n bietjie in terme van die tannie oorkant die straat of die oom langsaan. Dink 'n bietjie in terme van jou onderwyseres of onderwyseresse en jou onderwysers. Dink ook in terme van 'n vriend of 'n vriendin op skool of op universiteit. En so kan ons aangaan. En dan bly dit besonders dat die Here mense gebruik om jou en my tot geloof te bring. En so gebruik die Here vir jou en vir my om ander mense tot geloof te bring. Al is ons getuies van die Here met woorde, dit moet ons inderdaad doen, maar al is ons ook getuie deur ons dade. Onthou, dade moet woorde volg, of woorde moet dade volg. En jy sal mos met my saamstem dat beide baie belangrik is. Daarom onderaan daardie bladsy word gevra, waarom getuig baie gelowiges nie? Waarom is baie gelowiges baie geheimsinnig daaroor? Of kom ek noem dit eerder, waarom is hulle so persoonlik daarmee? En dan word daar 'n paar baie goeie redes genoem. Hy sê in die eerste plek, hulle lewe nie onder die beheer van die Heilige Gees nie. Nou dit kan waar wees, dit is waar, maar is nie noodwendig van almal waar nie. Hy sê, Satan verlei hulle om te glo dat mense nie in die evangelie belangstel nie. O, dit is 'n groot ene, nê? Ek dink dis vandag ook nog baie waar
dat ons dink maar mense stel nie meer belang nie. Hulle sien hierdie wonderlike boek en hierdie boodskap sien hulle maar as 'n storieboek, as 'n fabel en sal hulle maklik vir ons sê, glo jy daardie vee verhale? Glo jy hulle regtig daardie ou vrou stories? Ag geliefdes, lekker vir ou vrou stories, 'n lekker vir vee verhale, want hierin lees ons en ontdek ons verlosser, ontdek ons skepper. En hierin vind ons troos en ons krag en ons motivering vir die lewe. So al sê hulle dan ook al wat en al probeer die Satan jou en my oortuig om te sê mense stel nie meer belang nie. Dis nie waar nie. Mense soek na die waarheid en ek en jy is dikwels te skaam om dit vir hulle te gee. Kyk 'n bietjie nog eene. Hy sê baie gelowiges weet eenvoudig nie hoe om die evangelie op 'n effektiewe manier aan ander oor te dra nie. Nou dit is baie waar, dit is baie waar. Ek het hier op my rak het ek 'n kursus met die naam Getroue Getuies. En ek het daardie kursus nou al 2 keer geloop en ek dink ek het hom al so 5 keer aangebied en nog steeds is dit vir my moeilik. Maar geliefdes, weet jy, ek dink ons maak van getuies baie keer doodgewoon iets moeilik of iets kom ons sê mense gesproke iets moeilik. Maar dis 'n spontane ding. Dis iets wat deur jou vloei omdat die Heilige Gees deur jou vloei. En omdat die Heilige Gees gesê het, die Here gesê het, strome lewende water sal uit julle binneste vloei wanneer my Gees oor julle kom. Dis ook deur Jesus wat in Handelinge 1 vers 6 tot 8 vir ons beloof het dat julle sal krag ontvang en julle sal my getuies wees wanneer die Heilige Gees oor julle kom. So kom ek sê nou sommer vir u, los jou vrese. Jy moet tog nie sit en luister en sê, "Ooh, liewe Dominietjie, ek moet nou vir jou sê ek sien nie kans nie." Nee, geliefdes, wees wie jy is in Christus. Wees natuurlik daarin en leef die natuurlike lewe en beleef en sien raak wat die Here vir jou doen en vertel dit. Ek gaan aan na die volgende punt. Daar is ook gelowiges wat nie die verantwoordelikhede van wat die Christelike lewe meebring reg begryp nie. Hulle dink dat Bybel lees, bid en kerk toe gaan al is wat van hulle gevra word. Nou hierdie is baie moontlik baie waar. Miskien is dit van jou waar. Dat 'n mens dink, jong, solank jy jou Bybel lees en solank jy kerk toe gaan en solank jy bid en jy daarom ook so van tyd tot tyd jou offer bring, dan is dit genoeg getuienis. Nee, die Here het baie meer, hy het 'n baie groter plan met elkeen van ons. En die laaste punt daar sê dat ander weet waar ander weet weer dat hulle moet getuig, maar hulle is sonder meer ongehoorsaam aan hierdie opdrag. En ek dink dit is inderdaad ook baie waar. Geliefdes, die volgende bladsy, daar staan geskryf die Bybelse plan. Kom ons kyk 'n bietjie na daardie Bybelse plan. Jy het die boeke voor u oop daar op bladsy 5. En dan staan hier geskryf waar lê die oplossing vir hierdie probleme? Wie kan of wat kan aan die tragiese toestand gedoen word? Gelukkig doen die Bybel 'n plan aan die hand. As jy hierdie werkswyse uit die woord van die Here volg, sal die Here jou lewe deur sy Gees begin beheer en sal dit vir jou 'n louter plesier word om die evangelie uit te dra. Kom ons kyk 'n bietjie wat is daai plan. Lukas 5 vers 1 tot 11. Jesus staan hier langs die see van Galilea. En die skare, die word al hoe groter en al hoe groter en al hoe groter. En is asof vir hom al hoe meer in die see indruk. Daar was nou nie groot branders nie, dis mos maar die meer van Nasaret of Genesaret. En dis nie baie groot branders nie, maar ek bedoel as die wind nou waai sal dit anders lyk. Maar hoe meer hy terug staan, hoe meer staan hy amper in die water en hy roep vir, as ek reg het, roep hy vir Petrus en hy sê vir hom, "Jong, bring jou skei nader." En hy klim in die skuit en hy roei so eff, hy staan so effentjies in die water en nou kan die skare nie te naby aan hom kom nie. En nou kan hy hulle heerlik toespreek. Natuurlik sou julle vir my vra, maar hoe kan 'n mens nou langs die see preek? En ek vra ook die vraag, want as die wind verkeerd waai, hoor niemand jou nie. Maar die wind het van die seekant af gewaai en dit het sy stem gedra na die skare toe. En op 'n stadium dan sê hy nou vir Petrus, luister Petrus, vaar in en dan gaan vang julle vis, maar Petrus hulle het die hele nag vis gevang en hulle is eintlik moeg en hulle is geïrriteerd en ag jy weet 'n visserman voel maar sleg as hy nou die hele nag probeer vis vang en hy het niks gevang nie, dan moet hy nou maar wag vir die volgende geleentheid. En dan vaar hulle in die water in en op 'n of ander dag vang hulle
so baie vis dat hulle dit byna nie kan hanteer nie. En hier staan dan geskryf, die vraag is watter opdrag gee die Here Jesus aan Simon, en hy sê vir hom, jy moet 'n entjie verder inroei, en dan watter goeie rede sou Simon kon aanvoer om ongehoorsaam te wees. Hy sou hier kon sê, ag Here, ek is nou moeg, ek is nou nie lus vir stories nie, ek het die hele nag deur geprobeer visvang, ons het niks gevang nie, en sommer ek is nou moeg, ek is geïrriteerd, ek wil nou huis toe gaan. En dan die vraag daar, wat het gebeur toe Simon gehoorsaam was? Hulle vang baie vis, die nette wou eintlik geskeer het. En dan hoe het Simon gereageer? Simon het gereageer deur te sê, gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens. Hier het Petrus iets beleef van, hy het met iemand anders te doen. Hy het met iemand baie groter as hy te doen. Hy het met iets, iemand goddeliks te doen, want wie kan die see, of wie kan die visse beheer? Dis menslik, onmoontlik, het jy al ooit gehoor van 'n mens, wat visse beheer? En dan kom die Here Jesus en hy sê vir my, weet wat, ek roep julle om nie meer vissers te wees nie, maar ek maak van julle vissers van mense. Nou geliefdes, jy en ek kan probeer soos wat ons wil, en ons kan hard probeer, maar as die Here nie saam met ons instap in hierdie oesland in nie, dan gaan daar niks, dan sal daar geen oes wees nie. So ons werk in die koninkryk van die Here, ons werk op die akker van die Here, ons werk in die wingerd van die Here, ons werk op die ploegland van die Here, met die verwagting dat hy die oes sal gee. Baie dankie, kom ons blaai om, en dan bring het ons daar by punt 1 op bladsy 6. Nou hier word vir ons gesê, en ek wil het hier vir julle lees, eindelijk net so voor punt 6, daar staan, ons gaan nou die Bybelse plan met ons getuienis in besonderhede bespreek. Dis die laaste paragraaf van, kom ons sê dan die vierde paragraaf van bo af. Dit is die plan met 8 belangrike punte. Nou hier staan, as jy die plan nou keurig en bidend volg, sal die Here jou as 'n visser van mense gebruik. Nou, ek gaan nie dit nou blaai nie, maar ek wil dit vir julle noem. Daar is 8 planne, 8 stappe, en almal van hulle te doen met die dinge waarmee ek en jy erns mee moet maak. Ek noem het gauw vir jou. Nommer 1, maak erns met jou eie kindskap. Alweer, maak erns met jou eie verlossing. Die tweede ene, maak erns met jou eie sondebelydenis. Die derde een, maak erns met die krag van die Heilige Gees. Die vierde een, maak erns met opleiding. Die vijfde ene, maak erns met 'n gelowige gebed, en die sesde een is maak erns met Jesus se opdrag, die sewende een maak erns met gesprek, en die agste een maak erns met geloofsvertroue. Kom ons kyk vandag na die eerste en die tweede punte, naamlik maak erns met jou kindskap en maak erns met jou sondebelydenis. Ons is op bladsy 6 in die middel. Hier staan, maak erns met jou kindskap van God. Daar is baie mense wat as goeie Christene bekend staan. Mense wat gereeld kerk toe gaan, mense wat Bybel lees en bid, mense wat hulle bydrae gee, en mense wat selfs op die kerkraad of op die raad van geestelike leiers dien. En tog het hulle as mense daaroor navraag, en tog het hulle as 'n mens daaroor navraag doen, nie sekerheid dat hulle deur Christus van sonde verlos is nie. Hulle weet nie presies wat dit beteken om kind van God te wees nie. Hulle kan dit nie formuleer nie, hulle kan dit nie verduidelik nie. En dit bring by 'n mens ook 'n verstopping in jou kanaal. Later sal jy sien, daar word gepraat van 'n geroeste pyp. 'N Mense is dan soos 'n geroeste pyp, suiwer water moet daar deurkom, maar daar is te veel roes, daar is te veel vuilighede. En nou staan hier geskryf by tweede paragraaf, so het 'n sekere ouderling 30 jaar lank in die kerkraad gedien, uit 'n voorbeeldige lewe gelei, uit baie respek by mense afgedoen, maar dan op 'n dag bars daardie ouderling in trane, en kyk 'n bietjie daar, hy het in trane uitgebars voor 'n groepie gemeentelede, en hy sê, ek was 30 jaar lank 'n huigelaar, ek was 30 jaar lank 'n leunaar, ek het die Here Jesus nou eers regtig leer ken, in hierdie laatstadium van sy lewe, het hy 'n kragtige getuie vir Jesus Christus geword. Nou geliefdes, kom,
Ek verstaan nie die ouderling se belewenis, maar ek wil tog waarsku, nie vir met verwysing na hom nie. Maar ons moet ook waarsku. Daar kom tye in 'n mens se lewe dat jy 'n verdieping beleef. Waar die Here vir jou deur lyding of beproewing nader na hom toe trek. Waar die Here 'n mens dwing op jou knie. En waar hy jou dwing om te leer en dwing om sekere dinge te besef. Baie keer as dit met 'n mens gebeur, dan wil 'n mens 'n streep trek deur die verlede. Maar geliefdes, dis nie wat ons moet doen nie. Ons moet dan God die volledige erkenning gee vir wat in die verlede gebeur het, maar ons moet nou vir hom dan of op daardie moment erkenning gee vir die verdieping wat dan nou in jou lewe kom. En al het jy op hierdie stadium van jou lewe redelike sekerheid gehad en geweet dat die Here vir jou lief het en jy hom nog nie so lief gehad het nie, as daar dan so verdieping in jou lewe kom, dan moet jy kan sê, die Here het my nog altyd lief gehad, hy was nog altyd aan my getrou, maar ek het my nie veel daaraan gestuur nie, ek het dit nie mooi verstaan nie. Nou besef ek eers, watter wonderlike voorreg is dit, om 'n verhouding met God te kan hê. En daarom staan hier geskryf, dis 'n drieledige probleem, en ek lees dit vir u. Wat is hierdie goeie Christene se probleem? Dit lê in een of meer van die volgende drie dinge. Nommer 1, kyk 'n bietjie daarop bladsy 7. Daar is drie hoofopskrifte. U kan dit gerustig een vir een deurlees, maar die eerste probleem kan wees uiterlike handelinge. O, geliefdes, ons moet hierna luister, nie net luister nie. Dit moet ons hart oop vlek voor die Here. Dit moet ons regtig eerlik voor die Here laat staan. Hier staan, hulle dink dat godsdiens net 'n uiterlike handeling is. Jy moet kerk toe gaan, jy moet ordentlik leef, jy moet bid, jy moet 'n dankoffer gee, jy moet daarom so nou en dan betrokke wees by iets van die kerk. Dan staan daar, die Bybel sê, jy hoef nie jou saligheid te probeer verdien nie. Efesiërs 4 vers 2 vers 8 en 9 sê, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit jouself nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. Nou staan hierdie mense ken met ander woorde nog nie die krag van die evangelie nie. Hy sê, hulle het nog nie werklik die vreugde van die verlossing gesmaak nie. En as dit die geval is, sal jy nie kan getuig nie, want jy weet nie regtig waarvan jy praat nie. Liewe suster, liewe broer, dit moet nie so in ons lewe wees nie. Daar waar jy nou sit, wil ek vir jou vra, raak 'n bietjie stil en dink 'n bietjie na oor wat God se liefde vir jou werklik beteken. En beleef God drie enig in die stilte van jou binnekamer. En begin hom dank. Begin hom loof. Begin hom prys vir jou verlossing. Moenie op uiterlike handelinge staat maak nie. Dis die vrug van verlossing. Vir baie mense is dit die verdienste vir verlossing. Kyk die tweede punt. Geen persoonlike verhouding nie. Nou dit spreek van self. Ek ken vir God en God ken vir my, maar daar's nie 'n verhouding nie. Dink 'n bietjie in terme van jou verhouding met jou ou of met jou meisie. Dink 'n bietjie in terme van jou verhouding met jou man, met jou vrou. Ons weet almal, geliefdes, dat verhoudinge wat nie kontak het nie en wat nie kommunikeer nie en wat ook nie nou en dan konflik het nie en wat nie saam lief en leed beleef nie, daai verhouding is maar oppervlakkig. Dis maar 'n kwessie van hoe gaan dit met jou? Nee, goed, dankie. Wat het jy vandag gedoen? Nee, ek het die kinders versorg. En jy? Nee, wat het dit goed gegaan met die werk? Punt. Maar om 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus te hê, is die grootste voorreg wat die Here vir jou gee en vir my gee. Ons kan nie een daarop roem dat ons nou die modelverhouding met God het nie. Maar die Here Jesus Christus en die Vader en die Gees is prakties. Elke liewe dag, as jy daar in jou tuin besig is, of as jy werk toe ry of by die werk besig is, as jy in 'n moeilike bestuursvergadering sit, of as jy moeilike besluite moet neem, of as jy sommer net in Afrika gaan rondtoer, of sommer net gaan vakansie hou, of ergens sommer net werk, dat 'n mens, jy en jou kinders sal weet, die Here is by ons.
Die Here is intiem by ons. En as 'n mens nie 'n persoonlike of intieme verhouding met die Here het nie, dan is dit so kil en koud. Jy moet dan vir mense van iets vertel wat jy self nie beleef nie. Daarom as jy dan dit beleef, is dit al wat jy moet vertel. Van hoe wonderlik dit is om die Here elke dag by jou te hê. Die wonderlik om sy leiding en sy krag te beleef. Die wonderlike daarvan om ook vergewe te word as jy ergens vandag kwaad geword het en verkeerd opgetree het. Daarom geliefdes staan hier geskryf in Openbaring 3 vers 20 die pragtige woorde van ek staan met die deur en klop en dit is 'n fees wat die Here by ons wil kom wat hy saam met ons wil kom meemaak. So kom ons sê dis 'n voorreg. Die derde een is mense wat mens moet erns maak by jou kunskap dan staan hier daar's geen ware gehoorsaamheid nie. Ek geliefdes manne en vroue, seuns en dogters, ons kan nie die een ding bely en die ander ding doen nie. As ek as predikant dit moet doen, dan skors jy my en is reg. Maar ons moet mekaar help dat ons posisie in Christus, dit wat ons is, dat ons dit ook sal word. En dat ons gehoorsaam sal wees. As ek dan sê ek is 'n kind van die Here, as ons dan sê dat ons vir die Here liefhet, dat ons dit sal uitleef. En as iemand ons konfronteer en sê maar jy sê jy's 'n kind van die Here, maar jy het hom gister lekker gevloek toe jy kwaad geword het. Ag, dan kan jy met 'n glimlag sê, "Ja, weet wat? In my voordeel bo jou is dat ek vergewe is. Want die Here verstaan my swakheid, die Here verstaan my vlees. Ek is self skaam daaroor, ek is baie jammer daaroor. Maar die Here vergewe my." Maar kyk 'n bietjie hier staan dit. Die sogenaamde goeie Christene het ook 'n probleem met gehoorsaamheid. Dit help nie om jy sê dat jy 'n Christen is, maar jou lewe getuig nie daarvan nie. Iemand wat aan Christus behoort, moet ook aan Christus gehoorsaam wees. Pragtige woorde. En dan staan hier geskryf daar by die heel bo aan bladsy 8. Hulle gehoorsaam net wanneer dit hulle pas. As dit opoffering vra, maak hulle of hulle die opdrag nie hoor nie. Geliefdes, ons moet dit reg kry in die kerk van die Here Jesus. Ons is in vir 'n verskriklike verrassing as jy net vir die Here dit gee wat jy wil gee. Bedoel in jou tyd, jou gawes, jou persoonlikheid, jou temperament, jou hele hart, jou siel, jou verstand, al jou krag. As jy net die bietjie reserve gee wat jy wel wil gee, ook jou geld, ook jou goed. Geliefdes, dan is daar maar nog groot fout. Daarom sê as jy 'n getuie vir die Here wil wees, kry dan jou eie huis in orde. Daai skets daar onderteken dit baie mooi. As jy die koning van jou lewe is en die Here Jesus staan buite, dan getuig 'n mens maar moeilik. Maar as die Here Jesus in jou huis is en hy is die koning, dan getuig 'n mens makliker. Maar onthou, daarmee wil ek nie klasse van Christene probeer skets nie. Maar die gedagte is, maak erns met sondebelydenis. Gaan kyk ernstig na jou lewe en evalueer dit en bespreek dit met die Here en maak reg wat verkeerd is. Die tweede punt is ook baie waar. Maak erns met sondebelydenis. Maak erns met jou kunskap, gaan kyk eerlik na binne. Die tweede een, maak erns met sondebelydenis. Geliefdes, die heel eerste teksvers wat ons in Disippelskap boek nommer 1 hanteer het, was juis Jesaja 59 vers 1 tot 2 wat sê dit is julle oortredings wat skeiding bring. Julle sondes maak dat hy hom nie aan julle stuur en aan julle na julle luister nie. Dis 'n aangrypende hoofstuk, Jesaja 59. In 1 Johannes 1 ons ken dit baie goed as ons ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons van al ons sondes te vergewe en ons van alle sondes te reinig. Wonderlik, dis die voordeel wat ons het. En dis wat ons vir mense moet gaan vertel, want baie mense het nie daardie sekerheid nie, het nie daardie verlossing nie, beleef dit nie. En die derde vers daar, 2 Timoteus 2 vers 21 sê, as iemand hom van die kwaad gereinig het, sal hy 'n voorwerp van besonderse gebruik wees. Dan sal hy vir die eienaar afgesonder en bruikbaar wees, voorberei vir enige goeie diens. Is dit nie wonderlik nie? Ag geliefdes, ons het niks om trots te wees nie. Ons kan nie spoggerig wil wees nie.
Maar weet jy, dit is so lekker om dan te weet dat die Here mens oortuig van die sonde in jou lewe en jy kan dit baie eerlik met hom bespreek en hom vra om jou daarvan te verlos. En jy en jou bure en jy en jou medegelowiges sê dan vir mekaar, ons is op die pad van heiligmaking. Ons weet ons is op pad soontoe. Ons is op pad hemel toe, maar ons leef nog asof ons op die aarde is en ons poog om by die heilige lewe van Christus uit te kom. Ag, sommer net, dis sommer net ongelooflik mooi en daarom staan hier ook geskryf daar in daardie paragraaf die tweede daai laaste paragraaf hier onder punt 2. Belydenis beteken dat ek opregte berou oor my sondes het, dat ek hulle by die naam voor die Here noem en dat ek my ernstig voorneem om hulle deur die krag van God se Gees te laat staan. Ag, en is nou baie lekker, weet jy, ek weet op hierdie oomblik dis die Heilige Gees besig om vir my te sê en hy's besig om vir u te sê wat hiervan? Hy pinpoint mos die sonde in ons lewe. Ons kan maar as ons dit nie hoor nie, maar hy weet en jy weet. So jy kan dit maar net sowel nou bely. Jy kan maar net sowel op hom sê, Here, ek is geneig tot kwaad praat. Here, ek is geneig tot wat ook al en dat die Here dan dit vir jou daarvan verlos. Dit is net sommer wonderlik. Daarom is jou kindskap belangrik, maar sondebelydenis is ook dan belangrik. Ek gaan met die aantrek skoon klere aan. Die vorige vertaling het dit baie mooi vertaal op bladsy 10. Efesiërs 4 vers 22 tot 24. Hy is so 'n bietjie anders vertaal deesdae, maar hierso staan soos ou klere wat 'n mens uittrek, moet julle die ou geaardheid op sy sit. Ja, weet jy, ek dink nou sommer aan my eie familie. Daar's lekker sterk Duitse bloed in ons familie en dalk in jou familie ook. En dan sê ons mos baie maklik, ja, maar ons Groenewalds, ons is maar soos wat ons is, of ons De Wetters is mos nou maar soos wat ons is. Maar geliefdes, dis nie die laaste sê, of dit het nie die laaste seggenskap oor 'n mens se lewe nie. Daarom kan jy maar voor die Here gaan staan en vir hom sê, Here, ek wil 'n ander De Wet wees. Ek wil 'n ander koekemoer wees. Ek wil graag vir u vra, Here, gee my sagtheid. Maak my baie minder moeilik. Hier staan dan ook geskryf, ons kan dit geestelike verkleding noem. Jy moet dit elke keer dadelik doen as die Heilige Gees jou van sonde in jou lewe bewus maak. Al ry jy in jou motor of al werk jy in jou kombuis of al sit jy in jou kantoor, bely jou sonde dadelik. Hierso staan by Spreuke 28, twee pragtige verse wat nou voorlê. Spreuke 28 vers 13 sê op bladsy 10, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Kom ons probeer dit memoriseer. Spreuke 28 vers 13, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds verwag nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. En daar sê die psalmdigter in Psalm 32 vers 3 tot 5, Psalm 32, Spreuke 28, Psalm 32. Hier sê Psalm 32, toe ek oor my sonde geswyg het, het my liggaam uitgeteer. U hand het dag en nag swaar op my gedruk. Toe het ek my sonde bely en u het my skuld vergewe. Ag geliefdes, die twee punte dan van 8 punte is dan, maak erns met jou kindskap, maak erns met sonde belydenis. Mag die Here jou met hierdie waarhede seën, kom ek bid saam met u. Ag wonderlike Here, baie van ons het al oud geword, baie van ons is nog jonk, baie van ons is baie jonger. Maar Here, baie dankie vir hierdie waarhede wat nooit ooit sal verdooi nie. En ons wil dan vandag vir u sê baie dankie vir die voorreg om deur die bloed van die Here Jesus kinders van God te kan wees. Maar baie dankie ook vir die voorreg om na u toe te kan kom en te kan weet as ons sonde bely, u is getrou en regverdig om ons van al ons sondes te vergewe. Maar om te bely, weet ons Here, beteken om dit te laat staan. En as ons dan moet getuig, dan kan ons vir mense vertel hoe wonderlik is om uit die genade van die Here gered te kan wees. Maar ook hoe wonderlik dit is om te weet dat 'n mens se sondes vergewe word. Baie dankie Here. U is eenvoudig die beste. Amen.